onwaste siele. En die vlietende note van aanbiddingsgesange is koel lafenis vir woestynpelgrims. Die onvervalste melk uit die woord is ons hemel heuning uit die rots, innige drome wat nie uit die aarde uit is. Onbekende wolke van heiligheid wat momentaan mense verhef tot engele. Selfs na die tafel sit is daar reine vreugde in woorde wat saam padkaarte oopvou van gister en ewigheid en die onsienlike hoop. Oor die kronkelklip voetslaanpad was net maar hier naby, wat maar net hier naby oor die bult verdwyn. As die wagters na die nagwaak een vir een verdwyn, sal die vuur nog aanhou brand. Dis die heerlikheid wat ons beleef het met ons aanbidding. En toe ek so gewonder het oor wat sal gebeur as aroma me toemaak, is daar iemand wat aroma sal mis? Het ek hierdie gedig maar afgekry, weggaan. Is daar smart as note van een lofsang wegsterf? Waar lê die wonde as die evangelie woord wegrimpel? Loop daar bloed as gebede nie meer geadem word? Hoe voel die pyn as die brood nie meer gebreek word? Sal daar heimwee wees as ons nie meer die heerlikheid in mekaar se oë sien? Of dalk 'n droefheid as die lig van mekaar se teenwoordigheid vervloei? Sal ons dan onthou wat ons besit het, of berou kry in wat ons verbeur het? Ja.